OK. Tyd om ons wolle te skei van mekaar. Ons gaan nou hier begin met die swart en ons gaan swart en blou doen, of dit gaan die swart en die duck egg wees. Nou, die swart is nie al wat ons gaan tel en opdeel nie. Ons gaan dit met die blou ook doen. As julle hier gaan kyk, ek beweeg mos nou seker maak hy's mooi en ek beweeg mos nou af met die blou. Nou as ek die swart doen, ons dra nie die blou deur nie. Daai blou gaan te sigbaar wees. Maak nie saak hoe ons hom werk nie. Ons het nêrens om hom regtig vas aan te werk nie en hy gaan baie duidelik wys met die swart as ons die blou deurdra. So die blou gaan ons ook opdeel. Ons gaan hierdie gedeelte van die blou blokkie stel en ons gaan hierdie gedeelte van die swart blokkie stel dat ons kan sien hoeveel wol ons nodig het. En dan gaan ek met my hoofbal basies weer van hier onder af aangaan, hierdie groter gedeelte. So ek gaan hierdie gedeelte afknip van my hoofbal af en dan gaan ek weer met my hoofbal na die swart begin. Dan gaan hy hierdie gedeelte weer verder aanwerk. Julle sal sien ek het 'n kruisie gemaak hier, want dit is hier waar ek my eerste keer die blou gaan opdeel en die swart, en dan gaan ons hier op en af en hier gaan ek weer dalk my blou moet op. Nie dalk nie, ek gaan moet, want jy sal sien hier gaan die swart gedeelte, ag die blou gedeelte gaan op en hier gaan 'n ander blou gedeelte op en dit word geskei deur die swart vlerkie wat daar deurkom. So ons gaan, ek het klaar die moeite gedoen om hierdie gedeelte te tel en hierdie gedeelte te tel. Ek het, as ek korrek is, ek somme dit alles hier op my bladsy neergeskryf. Ek het mos nou al dis hierso wat ek nodig het om dit te kan doen. Ek het getel, hier is 54 swart blokkies. Hier gaan ek 54 swart blokkies wees. Die kans is goed dat ek by hierdie gedeelte dalk weer my swart moet deel. Afhangende in watse rigting ek werk, want onthou, ons kan nie ons sterk, ons kan nie, ons het nie floats nie. Ons werk nie met floats nie. Daar is nie 'n voorkant wanneer die grafiek klaar is. Daar's 'n regterkant en 'n verkeerde kant, as ek nou amper kan sê, maar daar moet geen floats wees nie. Geen dat jy kan sien waar 'n gaar oorgedra is nie. So ja, daar's dalk 'n moontlikheid dat ons hier ook gaan moet deel, maar ek wil daarom seker maak dat as daar nie so moontlikheid is nie, dat ek genoeg swart gaan hê vir 54 blokkies. Nou ek het al hierdie blokkies ook getel. Hulle was 'n bietjie makliker as wat dit lyk. Ek het hulle nie een vir een vir een getel nie. Onthou, hierdie is 'n 5 by 5 blokkie. So ek weet hierdie blokkie is 25. So daar was 25, 50, 75, 100, 125, 150, 175. Toe gaan skryf ek my 175 hier op die bladsy en toe gaan tel ek al hierdie ander klein los stukkies ook, insluitende hierdie enetjie, en ek het hulle almal opgetel en ek moet vir veiligheidsonthaalwe genoeg wol hê vir 281 hoek tot hoek blokkies in die blou. So ek gaan nou nie met julle die blou doen nie. Ek dink ek sal saam met julle die swart gedeelte doen en dan kan julle ook self die blou van daar af vat. As jy eers sien hoe ons hom gaan tel en meet, dan gaan julle baie maklik die ander gedeeltes ook kan tel en kan meet. OK, kom ons kry hierdie toetslappie. Ons weet nou, ons soek 54 swart blokkies, maar hoe weet ek hoeveel is 'n blokkie? Nou ek gaan hierdie stertjie intel, dan weet ek ek het ekstra wol. Ek gaan twee blokkies van hierdie toetslappie gaan ek lostrek en afknip. En dan gaan ons meet hoeveel wol gebruik ons vir twee blokkies. OK, hier gaan ons. En ek gaan net nog so tweeetjies vir die wis en die onwis en ek knip hom af. So vir twee blokkies is dit die hoeveelheid gare wat ek nodig het. Nou kom ons meet hoeveel sentimeter is hierdie gare. Dis waar my maatband inkom. Ons kry gou hierdie. Wil hom soek hom nie te ver nie, want ons gaan nou die mates neerskryf. Sit hom hier aan my sykant. OK. Kom ons kyk hoeveel sentimeter kry ons. Ek vat hom hier van 1 na 20 sentimeter. 40, 60, kom ons sê vir veilig, ja, 13, 60, 70, 73 sentimeter. Ons het mos nou ekstra bygesit, so kom ons haal net 3 af. Kom ons sê 70 sentimeter vir twee blokkies het ons 70 sentimeter wol nodig. Waar's daai bladsy? OK, ek het nou my bladsy hierso, my skryfwerk daar gedoen. Nou vir twee blokkies het ons 70 sentimeter gekry. So dit beteken vir een blokkie is dit 35 sentimeter. So jy kan nou of een van twee maniere doen. Jy kan nou sê 45 gedeel deur 2 en dan maal 70, dan kry jy jou 1890, of jy kan nou gaan en direk die 45 deel, ag, hoor my, nou wil ek weer deel, 54, dis nou as jy Engelse letters dink en Afrikaans praat, dit is 54 maal 35, want een blokkie is mos nou 35 sentimeter, dan kry jy nog steeds 1890. So dit sê vir my, ek kort 18 meter en 90, okay, kom ons sê vir veiligheidsonthaalwe, ek kort 19 meter wol vir net hierdie swart gedeelte. Moenie stres nie mense, as julle gaan kyk na die meters op julle wol, dan sal julle sien hierso is alreeds 416 meter. 416 meter, of as julle in yards werk, 455. So ons het meer as genoeg wol. Dit klink nou net baie, 19 meter wol. Nou as ek hierdie wol meet, ek gaan nou nie, dis 19 meter, dis te veel om nou vir 10 sentimeter, 10 sentimeter, 10 sentimeter te meet. Nou, ek weet as ek die maatband in my linkerhand vashou en ek trek hom al die pad tot by my regterskouer. Kom ek wys julle gou hier so 'n mannetjie. Kom ek teken julle gou 'n mannetjie. Moet my nie judge nie. OK, hierso is my nek. Hierso is my skouer en my arm. OK. En dan hier is my ander skouer en ek maak nou die armpie. Tjoep, hier hou ek my wolletjie vas. Hier in my armpie daarso. As ek hom van my hand, waar ek hom in my hand vashou, trek al die pad tot hier, hierso, van my regterskouer, dan is dit 'n meter. Dit is hoe ek het al gekyk met die maatband ook. Dit is waar my meter lê. So ek gaan my wol nou 19 keer so uitmeet en afknip en dan ek gaan my video pause, gaan pause jy jou video, Kom ons meet gou ons 19 meter. Ons knip hom af en dan kom ons weer terug hierso na die video. Dan sê, dit was nie te moeilik nie, hè? OK. Hier is die pennetjie. Ek gaan my wolletjie vat. Kyk, ek voel nog steeds 'n bietjie van 'n speling hier op die wol. Daar gaan dit so dik wees, ons gaan hom nie eens kan vaspen nie. Nou, al wat ek doen in hierdie gedeelte, ek gaan nou net die wol aan my pennetjie vasdraai. Jy moet hom nou nie dooddraai nie, want jy wil nie jou wol uittrek nie. Ons wil net vir hom lekker hier om die pennetjie draai. Ah, sy. Sien julle wanneer ons die wol op het. Pause, of jy, ja, jy kan hier pause, jou wol klaar opsit en dan sien ek julle binnekort. Nou sê, dit is hoe my bolletjie wol lyk. Hier is darm nog so bietjie. Ek het hom later aan maar sulke kruisietjies oorgedraai. Ja, 19 meter. Dit klink meer as wat dit is. En nou is ons gereed om met ons eerste swart blokkie te begin. Ek het nou hierdie 3 blou blokkies klaar gemaak, of al amper klaar. En ons gaan nou saam my eerste swart blokkie doen. Ek het hier my blokkie voltooi. Ek gaan nou hierso hom vasheg. Ek maak my asof ek nou my kort been gaan doen, want kyk, ek heg mos nou elke blokkie vas met 'n kort been. Maar in plaas van dat ek nou my kort been voltooi met die blou, gaan ek my blou hier agter los. Ek gaan my swart gaan kry. Ons het mos nou ons swart hier mooi gereed vir ons. Maak seker jou stertjie is lank genoeg. En ek voltooi my kort been met die swart. Ek kan my blou 'n bietjie styf trek daar. En die swart. En ek gaan sommer oor albei stertjies nou werk. So kom ek maak my 2 kettings, 1, 2. En nou gaan ek my 3 swart langbene doen. Wanneer ons nou met ry 24 terugkom, dan gaan ek julle wys hoekom dit belangrik was dat ons daai enkelbeen nie al met die swart begin het nie. OK, ons maak ons derde ry, ag ja, ons derde langbeen klaar. Ek gaan nie met die swart die kort been hier begin nie. Inteendeel, julle sal sien, ons kan nie ons blou dra nie. Jy gaan baie duidelik hierdie blou gare sien. So, geen gare word oorgedra nie. Ons knip ons blou. Hy is mos nou vasgewerk hierso. Ons gaan nie die swart nou al knip nie. Moet nie die swart knip nie. Inteendeel, wat jy kan doen is, jy kan hom net oprol en vas pen, dat hy nie afrol nie. OK, ek gaan hom nou een stappie terugtrek. Een stappie terug. En die ander loopie optel. Swart is lekker moeilik om te sien. OK, nou die blou wat ek afgeknip het, dit tel ek weer op. Sien, hier begin al klaar ons eerste klomp stertjies. En ek maak my lang been klaar met die blou. Ek trek hom maar net 'n bietjie vas. En ek heg my blokkie vas. Ek gaan daai stertjie sommer daaroor sit. Ek heg hom vas met 'n kort been en ek maak my eerste 2 kettings en ek gaan aan met my blokkie. Nou julle sal sien hierso, hy eindig nou mooi in 'n hoekie hier af. Wanneer ons nou gaan terugkom, dan gaan ons nou in daai 2 kettingkies gaan ons werk. En dan maak hy 'n mooi swart boksie. As Hierdie kort been swart was, dan sou mens die swart kort been gesien het. So ons maak daai eerste enetjie waar ons heg, het ons in blou gemaak en dan kan jy aangaan met die swart en dan wanneer ons oorgaan hier na die volgende blokkie, maak ons ook die kort been blou. So ek gaan nou, kom ek kry eers al hierdie stertjies uit die pad uit. OK. Ek gaan nou al die pad afwerk met ry nommer 24. Hoor my ry nommer 24. Ons het nou die swart blokkie gemaak. En as julle gaan kyk hierso, ry 23, die res van ry 23 tot aan die einde is alles weer blou. As ons daar omdraai en ons begin met ry 24, is alles weer blou. So ek gaan niks hier tel nie. Die hele ry is blou van begin tot einde. So ek gaan hom nou net van een hoek na die volgende hoek terugwerk. Ek gaan wel pause, of wel, ek gaan weer record. Ek gaan weer record wanneer ek by hierdie gedeelte kom, waar ons dan nou kan sien hoekom dit nodig was om daai eerste blokkie of daai eerste enkelbeen blou te maak en daai enkelbeen ook blou te maak, omdat hy omring is hier met die blou. Hier waar ons weer aangaan met die swart, dit is 'n ander storie. Ons tackle hom soos hy kom. Ek gaan nou pause. Julle kan pause, maak julle swart blokkie klaar, maak julle blou, maak die res van lyn 23 klaar met die blou en begin jou lyn 24 en dan wanneer ons hier is, dan sien ons mekaar weer daar. Ek het nou al die pad afgewerk, terug opgewerk. Ek is nou by blokkie 21. Ek het nou nog net 4 blokkies oor. Nou die werk gaan 'n bietjie anders te lyk, want ons sien die werk nou van die korrekte kant af. Maar wanneer ons omdraai, sien ons die agterkant van die werk. En nou alhoewel hierdie blokkie nou onder is, wanneer ons hom weer reg draai, dan gaan hy weer bo wees. Maar oké. Julle onthou ek het nou laas vir julle gesê, ons gaan mos nou nie die swart knip nie. Ons gaan ook nie die swart oordra nie. Ek wil net vir julle wys hoe lyk dit. Want ek gaan nou net normaalweg daai laaste 4 blokkies klaarmaak, 1, 2, 3 en 4, en dan draai ek my werk en dan is ons in ry 25. En hier in ry 25 het ons ons volgende swart blokkie. Ek sien hier is nou 'n hele ry, maar onthou ons rye werk skuins op en af. Nou daar was ons eerste ene, hier is ons tweede swart blokkie. Ons gaan nie hierdie wol kan oordra nie, want hierso is waar ons ons werk nou gaan heg. Ons gaan ons volgende swart, ons volgende blou blokkie gaan ek saam met julle doen, gaan ons nou hier aan heg. Nou met die swart gaan jy nou nie sien nie, so ek gaan nou vir julle wys die blou. As ek nou my blou draadjie moet oordra na blokkie 2 toe, verbeel nou dit was die swart draad. Nou kyk hierso. Hierdie stertjie gaan nie werk nie. So, julle sien nou, oké, ek kan nie die stertjie oordra nie, so die enigste ander alternatief is om hom af te knip. En maar verskoon nie, my seentjie speel bitter lekker Cops and Robbers daaronder. Ok, so ek gaan nou saam met julle gou hier oorwerk, sodat julle kan sien hoekom ons daai eerste blokkie swart gemaak, ag, blou gemaak het. Kyk, ek kry my swart uit die pad uit vir nou. En ek heg, maak 2 kettings en ek gaan nou aan hier met my 1, 2, kom nou, en 3. Daar sy. Daar is ons swart blokkie. Daar sien julle hom. En hy is mooi Netjies. Okay. En ek kan nou klaarmaak. Okay, julle, die son is ook besig om vir my in te haal. Ek wou net gewys het, ek het nou blokkie nommer 2 gedoen. Dit is nou daar en ek gaan nou nie die swart knip nie, so as ek terugkom, dan gaan ek kyk of dit moontlik is vir my om in ry 26 is blokkie, in ry 26 is daar nou die derde swart blokkie. So ek gaan dan kyk of dit moontlik is om oor te dra en aan te gaan. Maar ja, ek gaan my blou gaan ek nie hier afknip nie. Ek gaan hierdie blou gedeelte gaan ek eers meet en dan gaan ek my blou knip, sodat ek dan nou genoeg wol het om op en af en op en af en op en af te werk en nie 'n klomp blou stertjies hier agter te hê nie. So hierdie wol gaan ek nou gaan meet. Ag, soos wat ek in die vorige video ons nou gewys het met die pennetjies. Ek gaan nou hierdie blou gaan meet. Jy is natuurlik meer as welkom om met elke kleur, ag, met elke nuwe kleur te knip en jou stertjies in te werk. Dit is nie 'n moet dat jy moet nou al daai wol gaan meet en dan afknip of jy weet dat jy jou wol moet gaan uitdeel nie. Ek verkies dit net om dit so te doen. En my swart is mos nou klaar uitgemeet en hierdie blou gaan ek aan my hoofbal los en ek gaan aangaan met hom daar. So ek gaan dan nou 1, 2, 3 balle wol geheg hê aan my werk. Het gaan lekker prettig wees, maar okay. So ek gaan nou hierdie gaan meet en knip en aan 'n pennetjie vasmaak. Ek gaan aanwerk met hierdie swart en hierdie gaan dan my hoofbal wees. Ek wou net graag gewys het voordat dit nou, verskoon maar nou die skaduwees en die skerp son. Omdat ons met die blou hier deur gewerk het, gaan daar, sien julle hierdie gedeelte, daar gaan 'n blou bruggie wees. Ons kan dit nie vermy nie. Maar wat jy kan doen, is ons het mos hierdie swart stertjie hier agter. As jy wil, kan jy jou swart stertjie met 'n naald vat en jy kan hom net so crisscross hier agterom vat, hier oor vat en dan kan jy hierdie twee swart blokkies connect. Dan lyk hulle net 'n klein bietjie meer geheg as jy dalk nou nog 'n as jy hom nou hierdie swart stertjie gaan crisscross, dan gaan hy net daai tweetjies 'n bietjie beter bind. Dan brug hy die swart. Want hierso as jy gaan kyk, ja, dit lyk asof die twee swart blokkies mekaar connect, maar dis omdat hier 'n klomp swart lyntjies is op die bladsy. Maar dis eintlik een blou blokkie direk aan 'n ander blou blokkie en hulle twee brug hierso. So moenie paniek nie. Jy kan net jou stertjie vat en dan kan jy hom connect. En dit is nie oral nie. Dit is nie oral nie. Dit is net daar waar 'n bruggetjie gaan wees. En ek dink daar's dalk nog een ander plekkie. Ja. Hier is dalk, nee, hier gaan nie 'n bruggetjie wees nie, want hier gaan hy oor van die een swart na die ander swart. So ja, ek dink ons gaan net twee bruggies hê. En hier's die een en daar is die ander. Die res is spring van die een kleur. Ah, okay. Hierso byvoorbeeld met die geel. Hier gaan ons weer 'n bruggetjie hê. So dit is net, maak seker jou stertjie is lank genoeg dat jy dan daai twee kleure kan link, as dit jou baie pla. As dit nou nie vir jou pla nie, is dit nou ook nie 'n probleem nie. Maar ja, vir my gaan dit definitief pla. So wanneer ek my werk, wanneer dit tyd is vir my om my stertjies in te werk, dan gaan ek my naald vat en ek gaan hierdie swart kriskras. Maar okay. Ek gaan nou doen soos wat ek gesê het. Meet en aan 'n pennetjie sit. Hierdie is klaar afgemeet en daar aangaan en ek gaan nou hier op en af aangaan en ek sien julle dan. Waar dink julle? Okay, ons doen nou hierdie swart gedeelte. As ek nou my liniaal vat. Hier begin ons met die volgende swart blokkie. Ek dink, ja. Ek sien julle dan hier by ry, dit sal wees 40, 41, ry 43. Dit sal of in die op of in die af gaan wees. Ek dink ry 43 is 'n omdraai ry. Ja. So ek gaan julle sien hier by ry 43 wanneer ons daai eerste of wel die eerste swart blokkie doen van ons tweede wat vlerkveer. Ja, hier is die stertvere, hier is die eerste vlerkveertjie. Sien ek julle daarso. So geniet hierdie en sien mekaar daar.